En vir die ou lede wat my dalk nie meer herken nie, is my nuwe figuur hierdie. Exactly. So ja, so ek gaan so weer 'n bietjie net kortliks. Die klub is gestig in 1999 hier in Overkant se personeelkamer nogals. Ons het 10 lede waarvan meestal maar juniors was. En so die klub op ontwikkel, meestal was maar ouetjies wat landloop gedoen het vir die skool, wat vir die klub begin hardloop het, en so die ouers betrokke geraak en so die juniors ouer geraak en nou is ons almal seniors. Die eerste wedloop wat iemand ooit vir die klub gehardloop het wat ons op rekord het, was 13 Maart 1990. Dit was vir die Sunrise Monster geweest. Hey. Wie was dit? Wie was dit? Nee, jy vra my val. Ek het nou die naam nie neergesit nie. Dis nie op rekord op. Die eerste sub 90 onder 1:30 op 'n 21 is die 5de Februarie 2000 gehardloop deur Gert Kok. Die eerste sub 40 is in 27 Julie 2000 deur Stefan Swanepoel gehardloop. Dit was as junior van die skool. Ons eerste tydtoets, wie van julle nou sê julle hardloop tyd is al vir 'n rukkie? Oktober 2003 het ons ons eerste tydtoets gehou hier van die paviljoen af en dit was 'n 4 en 'n 8 km. Daai tyd was die 8 km twee rondes van die 4. So dit het al verbeter.